Kom ons lees saam met Jakobus 3. Want ons almal struikel dikwels. As iemand in woord nie struikel nie, is hy 'n volmaakte man, in staat om ook die hele liggaam in toom te hou. Kyk, ons sit stange in perde se bekke, sodat hulle ons kan gehoorsaam wees. En ons stuur hulle hele liggaam daarmee. Kyk, ook die skepe, alhoewel hulle so groot is en deur ewige winde voortgedryf word gestuur deur 'n baie klein roer, net waarheen die stuurman wil. Net so is die tong, ook 'n klein lid en beroem hom op groot dinge. Kyk hoe 'n groot hoop hout steek 'n klein vuurtjie aan die brand. Maar die tong kan geen mens stem nie. Dit is 'n onbedwingbare kwaad, vol dodelike gif. Daarmee loof ons God die Vader en daarmee vervloek ons ook mense wat na die gelykenis van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broeders, behoort nie so te wees nie. Aangesien julle wys is en verstaan wat God wil hê, moet julle sorg dat julle lewenstyl goed is. Julle wysheid moet juis in nederige gedrag sigbaar word. Die vredemakers saai saad van vrede. Hulle oes omdat hulle reg lewe voor God. Dit is die woord van die Here. Lang gelede gaan 'n leerling na sy leermeester toe en hy sê, ek het groot skade verrig. Ek het goed gesê wat ek nooit moes gesê het nie. Help my asseblief. Die leermeester het gesê, dis wat ek wil hê jy moet doen. Gaan, neem jou verekussing waarop jy slaap, sny hom oop en strooi die vere in die wind en kom terug na my toe. Hy het dit gedoen en gesê, wat moet ek nou doen? Hy sê, gaan terug en dan versamel jy al die vere wat jy gestrooi het. En dan sit jy dit terug in jou kussing, sodat jy die kussing kan herstel. En hy kyk na sy leermeester en sê, maar dit is onmoontlik. Ek kan dit nie doen nie, die wind het my vere die wêreld vol verstrooi. Hy het gesê, so is dit met jou woorde. Gaan versamel die vere wat jy kan. En dan gaan jy en jy sit nuwe vere in. Jy maak jou kussing toe, sodat jy weer kan slaap in die aand. Dit is 'n storie uit 'n tyd waarin die kerk boetedoening gedoen het. En die rol van boetedoening was nie eintlik om iemand te straf of om skuldig te laat voel of vrees in hom los te maak nie. Maar dit was eintlik om iemand te herstel, om hom te help om reg te maak en aan te kan gaan met sy lewe. So wat die leermeester sê is, dat jy groot skade, hy wil insig gee aan hierdie leerling. Jy voel al reeds skuldig, maar besef die impak van woorde. En gaan doen wat jy kan doen, maar jy gaan nie alles kan regmaak nie. Maar jy kan 'n groot verskil maak in die tyd wat voorlê. Jy kan anders leef. Nou, Jakobus sluit aan by hierdie hele tema, en hy begin deur eers 'n bewussyn te skep van woorde en die krag van woorde. Hy gebruik 3 metafore. Hy sê, kyk, let op. Kyk totdat jy insig kry. Daar is 'n stuurman wat 'n boot bestuur. En daar is 'n klein roer aan die boot, wat die hele rigting van die boot bepaal. Daar is 'n perderyter. Hy's op 'n perd en daar is 'n stang. En deur hierdie stang beheer hy die hele rigting waarheen die perd gaan. Daar's iemand wat 'n vuurhoutjie vat en 'n groot vuur aan die brand steek deur daai klein vuurtjie. En wat Jakobus sê is dat jou
Die roer, die tong, die vuurhoekie is die tong. Maar daar's iemand agter die tong. Wie is dit? Wie is die stuurman? Wie is die perderyter? Dit is die ware ek, jou hart. Dit is waarvandaan jou woorde kom, en dit is die eerste groot insig wat Jakobus ons wil gee. Is dat die woorde wys eintlik vir jou wie jy eintlik is. Jesus het dit gesê, want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Nou, dit kan voor die hand liggend klink, maar ons is baie keer afgesny van ons binneste. Ons weet nie wat regtig in ons aan die gang is nie. Dit is die gronddinamika, dink ek, van terapie, is om te praat. Hoekom? Sodat jy kan agterkom, sodat die terapeut kan agterkom. Wat is dit wat regtig in jou aan die gang is? En dit is baie keer wanneer jy dit hoor, dat jy besef. Die boodskap van Jakobus 3 sê, deur net na die tong te luister, sien 'n mens. Dan kom jy agter. Jy kan baie goed dink van wat jy is, maar dit is eintlik deur jou optrede en deur die woorde wat jy spreek, dat jy agterkom wat regtig in jou aan die gang is. En dan het dit 'n baie groot effek op jou lewe en op ander se lewens. As jy daaraan dink, dat een van die eerste dinge wat ons van God leer in die Bybel, in Genesis 1 is, dat God skep deur te praat. Hy sê, en dan word dit vlees. Dit beteken dit manifesteer, dit word 'n werklikheid. Die hele skepping het so tot stand gekom. Dit was woorde wat gespreek is, en hier sê Meister Eckhart sê, dat elke een van ons is ook 'n woord van die Here. Ons is geskep deur woorde. Alles wat jy kan sien het tot stand gekom deur die onsienlike, deur woorde wat gespreek is. Ons is woordwesens, ons het so tot stand gekom, maar ons lewe ook van woorde. Woorde vorm ons. Matteus 4 vers 4 sê Jesus dat 'n mens nie net van brood alleen sal lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitkom. Wat Jesus sê is so nodig is wat ons kos het, so nodig het ons woorde. Woorde voed ons siele, skep ons innerlike wêreld, wat uiteindelik manifesteer en uiteindelik bepaal wat ons doen, en waarin ons lewe gaan, en waarin ons lewe gestuur word. So ons het goeie woorde nodig wat kos is vir ons. So sonlig op 'n plant, so het ons woorde nodig om te kan lewe. En dit is so belangrik, dat Thomas van Aquino het gesê dat wanneer jy goeie woorde onthou van iemand, dan sondig jy. So wat hy vat dit bietjie verder deur te sê, dis nie net die goed wat jy sê wat verkeerd is en wat kan afbreek en skade verrig nie, maar dit is ook die goeie goed wat jy nie sê nie. Jy ontneem iemand wanneer hy iets goeds na vore bring, 'n deug openbaar, skoonheid openbaar, en jy erken dit nie en jy sê dit nie. So net vir 'n oomblik, dink terug aan jou lewe, hoe woorde jou gevorm het. Goeie woorde. Kan jy terugdink aan goed wat vir jou gesê is, wat in jou vasgesteek het en 'n groot invloed op jou lewe gehad het? Toe ek hierdie oefening doen en terugdink, het ek dadelik in my maag gedink wat soveel goeie goed vir my gesê het in my lewe. En ek het teruggedink aan 'n oupa, wat eintlik sonder om woorde te sê, hy het net gesê, Maar ek was seker 5 jaar oud, en ek onthou dit tot vandag toe.
wat met my gebeur het toe hy dit doen. Hy het vir my gesê ek moet die trekker gaan haal. Dit was net so eentjie ver van ons af parkeer gewees waarin hy wil hê ek met die trekker bring. En ek onthou hoe benoud ek was. Hoeveel gewig ek moes op die koppelaar sit, sodat hy kon afgaan, dat ek die trekker in 'n rad kon kry. En toe ek op die einde kom, toe kry ek nie die koppelaar afgetrap nie, toe trap ek die brieke. En toe vrek die trekker so. En ek was benoud en ek kyk so op na hom, en hy kyk so na my, en hy glimlag so, en hy wys sy vingers so, en hy sê, Daar kom so 'n warm gevoel oor my. Nie net ek het hom nie teleurgestel nie, maar dat hy dink ek het iets goeds gedoen, iets wonderliks reg gekry. Ek dink ek het gevoel, die wêreld's te klein vir my. Ek kan enigiets doen. Want dis hoe hy na my kyk. 'n onderwyser, 'n predikant, goeie woorde. Ek het al dikwels in my lewe mense teëgekom, veral mans, op mannekampe byvoorbeeld, waar ons daar na die diepste plekke toe binne in ons na toe gaan, wat vir my gesê het, ek het nooit iets goeds van my pa gehoor nie. Kan nie onthou nie. Daar is in my geheue niks nie. Die pyn, die effek op jou hele lewe. Want ons soek daarna, ons smag daarna, dis die kos wat ons lewe gee. Dink aan die negatiewe woorde. Iets is gesê jare gelede, maar dit leef nou nog steeds in jou, sterk in jou vasgevang en vasgelê. Nou kom Paulus en sê hy kies eerder, Jakobus, om te seën. Kies om goeie woorde uit te spreek oor mense. Wat beteken dit om te seën? Ons lees van God in Genesis 1:2, waar hy seën. Hy kyk na wat hy geskape het. Dan sien hy, dis goed. En dan sê hy, dis goed. En dan gee hy iets. Vir die mens sê, ek gee vir jou myself. Ek gee vir jou 'n tuin. Ek gee vir jou soveel uit myself uit. So om iemand te seën beteken dat ek sien die beeld van God. Ek sien iets, die 3 groot kardinale deugde, iets goeds, iets mooi, iets waar in iemand. En dan sê ek dit, as ek dit herken het, dan erken ek dit. En ek spreek my waardering uit daarvoor. En daardeur bemoedig ek iemand, gee ek vir iemand 'n baie groot geskenk. Maar ek gee ook meer as dit. Ek kyk op watter maniere ek van dit wat ek het kan gee, my tyd. Wat ek kan, deure oop te maak. Goeie goed te sê van die persoon by ander mense. Van wat ek gesien het, dit te deel met ander. Dit beteken om iemand te seën. Deur om te vervloek, is om anders te kyk na hom. Dit is om die slegte raak te sien. Dit is om iemand te oordeel volgens die slegste oomblik van sy lewe. Om die vergrootgraag glas te plaas op die verkeerde in sy lewe. Dis om hom te verkleineer, minder te maak. En dit dan te sê. Hier's 'n paar aanhalings uit die message uit van Jakobus 3. To throw mud on somebody's reputation. To be two-faced. Hot one day, cold the other. Dis wat ek sê, dis wat ek doen. En dan weerhou ek. En gaan selfs verder as weerhou, ek weerstaan. Ek werk jou tee. Ek werk jou uit. Ek sny jou uit my lewe uit. Dit is om te vervloek. Nou, dit beteken nie dat 'n mens net positief moet wees en die verkeerde of die slegte ontken nie. Nee, Paulus sê, Jakobus sê juist dat ons almal struikel dikwels. Dit beteken dat ek dit sal opneem. Dit wat seer gemaak het,
dit wat ek ervaar het as nie goed nie, as nie mooi nie, as nie waar nie. Ek neem dit op. In Jakobus 3, do the hard work of getting along with each other, treating each other with dignity and respect. Ek soek vrede. Ek wil 'n vredemaker wees. Ek versoen. So ek neem dit op. Juis om 'n positiewe en juis om te seën en dat daar seën daaruit kan kom. So Jakobus groot resep, as ek dit so kan noem, is dat ons moet eintlik nie minder vloek en vervloek nie, maar ons moet dit vervang met seën. Met seën. Hier is 2 maniere wat Jakobus noem, wat ons dit kan regkry en dit kan doen. Hy sê in die eerste plek, suiwer julle harte, in 4 vers 7. Reinig hande, suiwer harte. Met ander woorde, die goed wat jy doen, die goed wat jy sê, maak jou hart eers skoon. Dat dit van die regte plek afkom. Jou hart moet verander, want die hart is die stuurman, die hart is die ruiter, die hart is die een wat dit aansteek. Dit is nie net iets kosmeties wat jy aanplak nie. Dit moet van binne afkom. En hier is 'n probleem, niemand kan die tong tem nie sê, maar dan sê hy ons moet regte goed sê, maar hy sê ons kan dit nie doen nie. Dit doen met ons harte, wat ons nie kan manipuleer nie, wat ons nie self kan skep of goed maak nie. Dawid, toe hy agterkom wat ook in sy hart is, sê, skep in my asseblief 'n rein hart, Here. Dis iets wat God in ons kan doen, en hy doen dit veral deur sy woorde. Wanneer ek woorde kan hoor, wat van 'n ander plek af kom, kan dit my skoon maak. Jesus sê, julle is al reeds rein deur die woorde wat ek tot julle gespreek het, Johannes 15:3, en daarom sê hy, bly in my woord. Die gereinig deur die waterbad van die woord. Ons word skoon gemaak. So dan praat ons van daardie plek af. Dit lê nie so seer in jou woordkeuse of 'n tegniek nie. In Matteus 12 in die Message sê, it's your heart, not the dictionary that gives meaning to your words. It's jou hart wat die krag gee. Dit is jou hart wat uit jou hart uitkom. Wanneer jy net dink dit is 'n meganiese ding wat ek kan doen, nou gaan ek net goeie goed sê, is om vleitaal te gebruik. Wat is vleitaal anders? Dis wonderlik, is goed, maar jy dink nie regtig so nie. Jy sien dit nie regtig nie. Dat daar's 'n ander motief in jou hart. Jesus sê in Matteus 12:34, addergeslag vir die Fariseërs. Hy sê, julle sê goeie goed, maar van watter plek af kom dit? Dit is vleitaal, dit is die naby vyand van vervloeking. Dit lyk so seën, maar dit is om te vervloek. Daar is ook nie iets magies omtrent die woorde wat jy gebruik nie. Om magiese krag toe te ken aan woorde, is nie heeltemal deel van die Christen tradisie nie. Dit is okkultisties. Ek was al 'n paar keer, sal mense wel sal sê, ek konsileer jou woorde. En die jammerte is dat dit dikwels gebeur wanneer iemand op sterwe lê. Dan is dit dat ons mag nie daaroor praat nie. Ons mag nie soontoe gaan nie, want dan is ons negatief. En dan spreek ons negatiewe woorde uit wat nou gaan gebeur. Dit is vreemd dat mense wat so voel, nie so sterk voel oor die krag van positiewe woorde. Weer te sê, maar as ons nou iets positief gaan sê, gaan alles positief uitdraai. Nee, nie noodwendig nie. Maar dit is so jammer, dat ons nie na daai plek toe kan gaan om die waarheid te kan praat nie. As iemand besig is om te sterf, om te sê, die tyd is hier, en hou die gesprekke. Hoeveel is spyt omdat hulle nooit dit kon doen en sê nie. En baie keer kan ons nooit daai diep plekke toe gaan, nie net om goed af te handel nie,
maar om daai woorde te spreek, om te seën. En die laaste ding wat ons doen op hierdie aarde is seën kan wees. En nie onuitgesproke en nie gesê wees nie. Ons intensie, wat in die hart aangaan, het krag as dit deur die mond uitgaan en skep die wêreld waarin ons leef. Tweede groot ding wat Jakobus sê is ons moet gou wees om te luister, stadig om te praat. Jakobus 1:19. En hier is die denke van 'n vroeë woestyntradisie in die kerk. As jy praat, kan jy nie luister nie. So hou op praat, sodat jy kan luister. Want die Bybel sê jy moet luister, jy moet gou wees om te luister, stadig om te praat. So beoefen stilte. Besluit op tye wat jy doodstil gaan bly en niks gaan sê nie. Skep vir jou daai spasie in jou lewe dat jy kan leer om stil te raak. Want dan kan jy luister. As jy luister, dan sal jy sien, sê Jakobus. Wat sal ek sien? Wel, hier is die idee dat die troebel water van jou bewussyn sal stil raak. Die modder sal afsak. En jy sal duidelike beeld kan sien van jouself en van die hemel. Dan kan jy woorde ontvang wat van 'n ander plek af kom, sê die woestyntradisie. Dinge raak vir jou, jy raak nugter. Jy sien goed soos wat dit is, jy ontdek die beeld van God in jou. En jy kan iets van God sien, wanneer jy dit in jouself kan sien. En wanneer dit stil raak in jouself, dan kan jy dit sien in ander. So hier is die uitnodiging, beoefen stilte. Weet, as 'n praktyk, 'n geloofspraktyk, maar kyk en let ook op jou manier van kommunikasie, jou neiging. Waar jy geneig kan wees om met woorde te verwond. En besluit om minder te praat en veral op daai tye ook stil te bly. Is dit sarkasme? Is dit om te kla? Is dit om vleitaal te gebruik? Wat is jou neiging? En as jy nie weet nie, vra die persoon saam met wie jy bly. Hy sal presies weet of vir jou kan sê. Besluit, raak bedag daarop, raak bewus daarvan as jy dit gedoen het. En besluit om minder en tye te hê wat ek sou wou praat, maar ek bly stil. En dan 'n groot ding is, jou oë, waarmee jy kyk, vang iemand iets goeds doen. Vang hom uit, laat hy iets goeds doen. Sien die gawe, sien die vrug, sien 'n deug, wys dit uit, seën. So, ons is almal verwond. Vere het op ons skoot beland. Woorde het afgegly na die kamers van ons binneste. En dit het seer gemaak. Ons loop met daai wond. Hier is die uitnodiging. Gee vergifnis. Jy het gewond. Vere gestrooi. Sit terug. Vra vergifnis. Die hartseer is dat dit nie altyd kan werk nie. Daar is mense wat nie kan nie. Daar is mense wat nie wil nie. En ons kan net vir God vra om vir ons die genade te kan gee, om ten spyte van ons poging, nog steeds vergifnis by hom te kan ontvang, en aan te kan gaan, en te kan kyk na wat voor lê, te besluit om 'n lewe te ontwikkel, 'n lewenstyl waarin ek meer begin om te seën. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie vir die lewe wat U vir ons gee, en ook vir die oë om te kan sien hoe die lewe werk. Ons vra U om ons te help, reinig ons harte. Stort die liefde in ons harte uit, maak ons oë oop om te kan sien die beeld van God in ander, in onsself. Dit te sê, te seën in die naam van Jesus. Amen. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn
en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.